Hierbij gaan we opstaan en dan kunnen we iets zachter zetten. Plaat hij microfoon hier. Is dat recht? Plaat hij microfoon klaar het voor je. Als je het recht. Goedemorgen. Ik moet zeggen, welkom bij de begrafenis van en de dood van Christoffel Johannes Groenewald. 6 oktober 40, 7 januari 2022. Die oude dame die wel is, wat ons allemaal gekend het, is Chris. En as ek nou vanmorgen moet sê, wie julle, ek wonder of ons altyd besef, ek praat nou met allemaal, maar ek praat met julle om net iets oor hulle te sê wat gekom het na die troostdienst toe. Allemaal wat hartseer is, kan vanmorgen net weet, daar is nie net groot belangstelling nie, maar meer lewing met julle wat gekom het. Ek wonder of ons altyd die trooswaarde daarvan opvang, van mense wat kom sê, ons gee om, ons is lief vir julle, ons mis ook vir Chris. Daai trooswaarde is baie hoog, is die erkenning vir een stuk omgee en liefde. Van een vriendskap oor baie jare by baie van julle. In besonder wil ek welkom sê vir Aletta en haar kinders, Jureta, JC en Hein en Theo en China. Ek hoop die verbinding is goed en hy hoor en sien ons goed wat hy kan deel wees daarvan. Hy werk daar en dit is net te ver om vanoggend hier te wees. Julle as familie kleinkinders wat hier in die kerk is, vriende, julle as familie weier, aanvaar asseblief nog een keer ons innige meegevoel met die ingang van Chris. Dit is so, hy was vir een lang tyd siek, maar sy dood was vir allemaal van ons net so onverwacht, sy net so skielik. Die dood is altyd so. Die wijze waarop hy ook gegaan het, bezig om sy tentjie na te maak, is vir ons eindelijk een groot stuk troos, dat hy bezig was met die goed waarvoor hy lief was, en dat hy sy ding so gedoen het, tot in sy dood. En mense sê, skielik is onverwacht, maar weet jy, God wat die outeur van die lewe is, een plan is volmaak. As het tyd om gebore te word, as het tyd om te sterf. As jy dit tot troos wil neem, sal het goed doen. Job uiteindelik, gee al sy kinders aan die dood af. As jy nou net vir een oomblik in sy sandale wil klip. En dan hoor wat sê Job, na hy al die hartseer deurgemaak wat of midde in dit is. Hy sê die mense lewe is kort. Dit is een blom. Dit gaan oop en het verlep. Dit is soos een skaduwee wat voorbij gaan, nie stilstaan. En dan staan daar so mooi, sy dae is vastgestel, die getal van sy jare is bepaald, jy kan dit nie oorskry. Ander woorde, dit was die tyd. Die Heere het gegee staan daar, die Heere het geneem, ons prys die naam van die Heere. Nou, om daarby uit te kom is nie so makkelijk nie,
En dis hoekom onder andere hierdie diens vanmôre in die kerk is, dat ons tot troos kan kom deur mekaar te ondersteun en die troos van die Here te ontvang. Ek moet daarom, ek gaan net op die hulde blyk voorhou wat Theo vir ons gestuur het, maar ek wil daarom van Chris net gou dit sê namens die mense by Villas. Chris was baie geliefd in die Villas, wat jy sal sien en allemaal sal kop knik nou. En in die gemeente, ek meen hulle was, hulle het as in die 70 af hier, nie? Dis 'n lang tyd. Hy was 'n elektriesien van beroep. Ons ken hom daar by die Villas as sy hande het vir niks verkeerd gestaan. Maar hy was een ding van Chris wat ons allemaal oor gelag het soms, hy was 'n perfectionist. Die ding was reg, soos een heeltemal reg wees. Een draad moet nie net so'n bietjie skuins lê nie, met 'n regheid lê. Dit was Chris. Ouskool, alles moes perfect wees. Maar daar is een ander ding wat daarmee saamloop elke keer. Hy was altyd bereid om te help. En jy sien een van ons wat kan sê, ons het hom gevra om iets te doen, en hoe is elektrisch net te wees. En hy het ingestaan en het vir ons gedoen. Ons eer sy nagedagtenis. En hy sal regtig gemis word daar by ons, as 'n vriend van baie. Ja, as 'n man vir baie jare, en 'n liefdevolle pa en oupa vir sy klein kinders ook. Kom ons raak vir 'n oomblik stil. Here, ons aanbid U. Hier wat ons gedurig en altyd by mekaar kom in die huis noem. Want ons het die verlange en die verwagting dat U ons tot rus sal bring oor Chris se dood. Al ons sekerhede en selfs vrese as dit by die dood kom. Jesus, dankie dat U die dood oorwin het. En as ons die dag sterwe, dat ons weer sal lewe, U daarvoor gesorg. U wat vir 'n bedroefde Martha van haar broer se dood gesê het, moenie bekommerd wees, ek is die opstanding in die lewe. Wie in my glo sal lewe, al sterwe hy ook. En dis die hoop waaraan ons môre klou, vashou. As ons harte seer is oor Chris se afsterwe. Ons soek berusting by U en by mekaar en uit U woord. Want Here, dit is maar so, ons laat toe dat die dood ons sake dikwels deur mekaar trap. U ken elkeen in hierdie kerkgebou wat bedroef is vir oggend se behoefte. U verstaan ver beter as wat ons het self verstaan, wat ons nodig het om getroos te word. Daarom pleit ons maar net hier vir die genade, dat ons lewe vir oggend daarvoor sal oopmaak, om tot rus te kom by U. En dat ons U krag sal ervaar, o Heilige Gees wat in ons woon, om aan te gaan met die lewe, om die volgende tree te gee. Ons pleit dit in die opgestane naam van Jesus, ons Verlosser. Amen. Jy sal op die program sien, daar is 'n lied aangegee, Genade onbeskryflik groot, dis lied 501. Daar is 3 strofes wat daar staan, 1, 3 en 4. Genade onbeskryflik groot, daar's fees. Ek is weer thuis. As die mense net vir 'n oomblik dink waar Chris nou is, kan ons dit met oorgawe sing, daar is fees. Hy sit in die feesmaal, bruiloftsmaaltyd van die Lam. Kom ons sing, die familie kan maar bly sit as hulle wil, hierdie 3 strofes. Oh.
Trooswoord uit Jesaja 43 se eerste 7 verse. Hier's werklik 'n stuk troos in vir die wat dit soek vanoggend. Ek sê dit nou in die begin, want ons almal het dit nodig, maar die eerste ding wat uiteindelik gebeur voor wees die woord van die Here in jou hand vat en dit lees, is jy moet dit wil hê, hierdie troos. Jy moet dit jou eie wil maak. Jy moet erken jy dit nodig. Dan werk dit vir jou. Voor ek lees wil ek gou vir julle iets vra net om julle dan so saam met my op die regte baan te kry. Wat dink julle is die mees algemeenste aanmoediging in die Bybel? Meer algemeenste opdrag in die Bybel? Sou dit liefde wees? Kan ons nou liefde wees, nee? Dis 'n belangrike opdrag wat in die kern van ons geloofslewe lê, nee, die God van liefde se begeerte vir ons dat ons mekaar sal lief hê. God bo alles en ons naaste soos onsself. Wie dis nie die mees algemene nie. Ek sou ook so gedink het. Om te vertrou. Ek meen dis die inhoud. Dit is die hoeksteen van ons geloof mos. Om te vertrou. Ook nie. Om nederig te wees, kan dit ons nou wees. Soos die Here Jesus Christus, rein te lewe en heilig te lewe. Maar dis ook nie dit. En so kan ek nou aangaan. Nou lees ek Jesaja 43. Kyk of julle kan agterkom wat die algemeenste, meeste voorkom in die Bybel ten opsigte van hierdie aanmoediging, hierdie opdrag eintlik van die Here. Luister. So sê die Here wat jou geskep het, Jakob, wat jou gevorm het, Israel. Moenie bang wees nie, ek verlos jou. Ek het jou op jou naam geroep, jy's myne. As jy deur water moet gaan, is ek by jou. Deur riviere, hulle sal jou nie wegspoel nie. As jy deur vuur moet gaan, sal dit jou nie skroei nie. Die vlamme sal jou nie brand nie. Want ek is die Here jou God. Die Heilige van Israel, jou redder. Ek gee Egipte as losprys vir jou kus en Seba aan jou plek. Omdat jy vir my kosbaar is, omdat ek jou hoog ag en jou lief het, gee ek mense in jou plek, volke in ruil vir jou lewe. Moenie bang wees nie, ek is by jou. Ek bring jou kinders van die ooste af. Ek maak hulle by mekaar van die weste af. Ek sê vir die noorde gee, vir die suide, moet hulle nie terughou nie. Bring my seuns van ver af, my dogters van die uithoeke van die aarde af. Elkeen wat na my naam genoem word, elkeen wat ek geskep het en tot my eer wat ek gevorm het, wat ek gemaak het. Met ander woorde, roep hulle, bring hulle. Ek het vermoed julle het nou baie skerp geluister en agtergekom wat dit is. Die heel algemeenste oproep van die Here en sy wat vandag as troos aangebied word vir elkeen van ons is nie liefde nie, nie om die Here te vertrou nie, selfs nie eens geloof die oproep nie. Die algemeenste is moenie bang wees nie. Iemand het getel tot 366 keer staan het in die Bybel, een vir die skrikkeljaar op. Nie bang wees. As ek nou soms so eenvoudig oor vrese en bang wees net gou vinnig iets sê, as ons nou vanmôre hier 'n lys maak van al ons vrese wat ons nou sou hê in die lewe. Party van julle gaan bang wees vir vlieg, ander gaan bang wees vir hoogtes en ander vir spinnekoppe en slange en armoede. Hier sal 'n klompie mense wees wat bang is vir oud word. As 'n klomp mense wat in hierdie vertrek sal sit wat bang is vir eensaamheid, vir alleen wees, weg van mense wees. Ons skrifgedeelte het gepraat van weg van God wees. Here, een van die algemeenste vrese van die mens is die groot vrees en die onsekerheid rondom die dood. Kom ek sê gou vir jou, dis nou al omtrent seker 35 jaar plus, het my dogter wat is sy nou 47, toe hulle 10 jaar oud was, en dan nou 37 jaar gelede,
het sy en haar twee niggies, een van 11 en die ander een van 10, daar by Betty's Bay, is dit in die see, en ek is by hulle, en die volgende oomblik toe ek omdraai, in die vlakwater staan, dat het 'n stroom hulle gevat in die see. Ek is agterna, en vir 'n halfuur was ons agter in die see, ek moes hulle leer dryf en al die goede. En toe ons uiteindelik moet mekaar begin gesels, laat ek nou hulle kan rustig maak, vra een van die klein niggies my, oom Ollie, is het seer om dood te gaan? Is het seer om dood te gaan? Jy sien, die dood sal vir ons allemaal die groot onbekende bly, vriende, want niemand kom terug om te kom vertel, die behalwe die Here Jesus het teruggekom. En dis een geloofsaak, as jy dit vandag geloof. Bang wees. Weet julle, dis die heel eerste, nou wel negatieve menselike emosie wat die Bybel beskryf. Want hou hier van Adam en Eva, hulle eet van die vrug, en dan kruip hulle weg vir God, en dan kom God en hy wandel in die tuin en hy vra, waar is jy? En dan hoor hulle stem, ek het u gehoor wandel in die tuin, en ek het bang geword. Vrees vir God. Jesaja praat oor hulle vrees. Ag, hy maak lys op lys eintlik daarvan. Vooral die vrees dat God hulle verlaat het. Ek wil net gou Jesaja 42 lees, wat ons nou nie gelees het. Jy hoor wat hy praat, dat is nou een ballingskap, of hulle gin in ballingskap. Sy volk is een stuk hout wat weggevoer is. Niemand red hulle nie. Niemand sê, laat hulle teruggaan. En so verlore is hulle. So is hulle gemengde gevoelens en vrese rondom nie, dat hulle sonder God moet klaarkom. Hulle is in ballingskap. Maar hoor nou net gauw, Jesaja 40 voorbeeld. Ek moet dit net gauw vir julle lees. Dis nou voor die aankondiging van hulle ballingskap nog gemaakt is. Hoor wat staan, sê die profeet wat sê, so sê die Here. Die uitkomst is hier, die uitkomst is hier. Hoor julle, voor hulle op ballingskap gaan. Dit sê ek vir julle, moet julle vir my volk sê, sy swaar kry is vir julle verby. Maak 'n groot pad deur die woestyn, sodat hulle kan kom waar ek wil hê hulle moet wees. Voor die tyd gee God die oplossing. God sal nie net eendag red nie. Here Aletta, jy word wonderlik ondersteun, ek het dit met Aletta ook gedeel, en vraag seker van ons ondersteun, ook gaan by mense wees, by jou ondersteun, is wonderlike ondersteuning van kinders en kleinkinders, en van vriende, dis alles waar. Maar allemaal van ons wat hier sit en staan, en ons allemaal voel soms in die lewe sien, wonder jy, waar is God? Het hy my dan nou vergeet? Dink hy dan nie nou aan my nie? En ek het nou die dag met die tannie gepraat daar, en sy het gewonder, hoe sal God hom dan nou oor my ontferm? Wie is ek nou? Wat God persoonlik aan my moet aandag het? Nou die mens waarvan ons gelees het hier in ballingskap, is self verantwoordelik dat hy in 'n vreemde wêreld sit. Ons sit ook in ballingskap, verganklike wêreld waarin ons is, waar die dood van deel is. Ons kan ook sê, dis ook maar deel ons eie skuld, is so. Maar uit die skrifgedeelte vanoggend drie beloftes. Oor bang wees, dat ek nie hoef te voel, ek is op my eie. Drie beloftes, ek gaan hulle maar net so opsommenderwys doen. Drie aanmoedigings, wat jy kan help Aletta en vir julle as familie en ons as vriende, om tot rus te kom, om getroos te wees as ons hier uitstap. Die eerste is, moenie bang wees nie, ek het jou verlos, sê vers 1. Maar die betekenis daarvan, ek het jou verlos uit hierdie lewe, uit hierdie tydelike lewe. Ek is verlos van die dood. Ek het jou verlos, en ek sal jou finaal verlos, dis wat daar staan. Ek het nou Jesaja 40 lees, die verlossing is eintlik prepaid, vooraf betaalde verlossing, is klaar in my lewensbank gedeponeer deur my geloof. My verlossing vir alles wat in my lewe gaan plaasvind vorentoe, al my bang wees, al my vrese,
is afgehandel. Is permanent afgehandel. God praat in die verlede, ons het die Bybel gelees daar rondom. God praat in die hede, dis vandag ook hierdie preek van. God sal in die toekoms ook praat. En dit gebeur. Niemand kan dit keer. Dit gebeur. En weet jy, ek ontdek toe, wat 'n troos. Wat ook al met my, of met een van julle gebeur voor en toe. Jesus het dit reeds beredder. Jesus het dit klaar opgelees, los alette. Wat ook al kan gebeur. Die grootste vrese wat in mense bekommernisse wat jy so kon hê. In hierdie skrifgedeelte was die prys daarvoor mense, duisende van die volke wat God toe gesê het uiteindelik, moenie bang wees, jy maak 'n pad in die woestyn, ek sal al die volke soos hoe wegvee. In die Nuwe Testament, ons wat na die kruis lewe, beteken dit eintlik maar, God het een besondere persoon ingeruil vir ons. God het die wêreld vir ons so lief gehad. Hier staan, ons is so kosbaar, sê vers 4, ek het my seun ingeruil vir julle. Dis die prys wat betaal is. Klaar betaal is. Klaar afgehandel is. Verbeel jou iemand is in die tronk. Verskuld. Hy kan nie betaal nie. En sy pa ontdek, maar hy kan ook nie betaal nie. Dan stuur die pa sy oudste broer met sy volle toestemming om te gaan plekke ruil met hom wat in die tronk is. Hoe onbegryplik dit ook al klink, maar dis wat God gedoen het. Het sy enigste seun gegee, om ons oudste broer te word. God het hom tronk toegestuur in ons plek. So moet nie bang wees nie. Al bedreig wat jou ook al in hierdie lewe, alleenheid, waar ek op my eie reg kom, en of enige vraag, ek verlos jou van alle vrese. Tweede, trooswoord is, moenie bang wees nie. Ek het jou op jou naam geroep. Jy's myne. Vat dit net so 'n bietjie dieper, nie? Meer persoonlik en meer intiem. Dink gou saam met my. En raak dan saam opgewonde, al is dit nou by 'n begrafnis. Die tannie nou die dag het my op die spoor hiervan gesê, uit al die sondige mense wat God kon kies vir verlossing, kies God vir my. Wat spoel dit net gauw deur jou gemoed? Kies God vir my. En hy roep my persoonlik. By my naam staan hier. Een vir een roep God sy kinders. Om dat te vat op in die uiteindelike tuiste toe op pad. Hy sê, kom Ger, stap die pad saam met my. Kom Chris, het hy destijds vir Chris gesê. En allemaal wat geloof, kom, hy is myne. Hy behoort aan my, om te roep waai hem, na hom toe. Ek roep jy om op reis te gaan saam met my, na die beloofde land toe. Maar hier staan een ander wonderlijke ding, wat die mens ook moet ontdek. Hy roep my nie net op my eie naam nie, maar ons het geroep op die kragtige naam van Christus. Jy het dit achtergekom, vers 7. Elkeen wat na my naam genoem word, is myne. Ons word genoem op Christus se naam. Christen. Ek roep jou, jy is myne. Jy behoort aan my, jy is verbonde aan my. Ek omhels jou. Jou lewensverhaal is vervleg met myne deur alles wat sleg en goed is. En niks en niemand kan God se opdrag weier nie. As God sê, gee, moet hom nie terughou nie. Alles is myne. En hulle is gemaak om my te verheerlik, ek het 'n verlossing Jesus, ek het julle geroep in my naam. Ek dink ons Heidelbergse katekismus sal met die mooiste opvraag 1, hy begin daar met die katekismus. Die enigste manier om getroos salig te lewe en sterwe, sy antwoord is eenvoudig, dat ek aan my getroue salig maak dat Jesus Christus behoort. Behoort aan hom, is verbonde aan hom. Dit vat my bangheid weg. By my naam geroep om altyd in hom te behoort, om al die bang weg te neem, al die bang van enig iets, alleen wees, op my eie te moet recht kom. En as dit nie genoeg gesê is, al klaar nie,
'n derde bemoediging om 'n vrees weg te vat by ons. Moenie bang wees nie, asof dit nog nie klaar gesê is nie. Ek is by jou, al die pad. Christene is op pad. Ons reis op pad huis toe. O, is 'n lang en 'n moeilike en 'n dikwels eensame pad, baie slaggate en afdraaipaadjies, wat ek dikwels self ook veroorsaak het. Maar uiteindelik is ek op pad huis toe, saam met Jesus. Soms voel dit, soos ons gelees het in vers 2, soos 'n tsunami wat jy wil wegspoel, soos 'n verwoestende vuur wat alles wil vernietig. Baie pyn en baie swaar, soms voel dit so. Dit praat van die dinge wat nog kom. Maar hoor die belofte daaraan, jy sal nie wegspoel. Die tsunami sal jy nie wegvat nie. Jy sal nie skroei eers nie. Want jy is in my geanker. Jy is by jou in al die storms van die lewe. Die Nederlanders, Wanders het 'n mooi gesegde wat sê, singen, al breek op die tak. Het is makkelijk sing, al breek die tak op. Het vertel eindelijk van 'n voeltjie wat in die boom sit en daar is 'n ewige storm rondom hom. Maar hy sit veilig en alles droog en vlieg binnen in sy nesie. Omdat hy in die oog van die storm rustig en stil bewaar is. Lustig sing hy, al is die storm om hom. Jy sal sweet en doe graag gevloei word. Maar die vreesvuur hoef my nie te verteer. Dat die onvernietigbare Skepper God is by my. Niks sal my van sy liefde skei nie, niks. En niemand sal my uit sy hand druk. Staan vas, ek is met julle tot die volëinding van die wêreld. Ons het net ook gesing, genade onbeskryflik groot. Die tweede strofe wat dan nie op die blaadjie is nie. Wat jy nogal gesê het vir my, Jureta, onthou jy dat so vir jou so mooi was. Ek het toe gaan kyk. Through many dangers, toils and snares, I have already come. His grace has brought me safe thus far, and grace will lead me home. Dis waar hy staan. Genade onbeskryflik, al kan ek nie verstaan, al sukkel ek soms om het selfs te glo, glo dit, ek het jou verlos. En besonder van die dood verlos. Ek het jou by jou naam geroep. Ek is altyd, maar altyd by jou. Amen. Gee vir so 'n oomblik stilte. En laat jy toe dat God finaal deur sy gees ook vir jou troos. Familie het my ook gevra om Theo Chris se huldeblyk, omdat hy nie hier kan wees, vir julle voor te hou. Ek wil vir u sê, ek wil vir Chris sê, Chris Theo sê, Theo Chris, baie dankie vir hierdie woorde. Jy moet mooi luister, is redelik lank. Hy skryf, Christoffel Johannes Groenewald, eggenoot, pa, opa, vriend en collega. Hoe soek jy woorde om gevoelens groter as jou wese te beskryf? Watter sinne moet jy maak om mense te laat verstaan jou aarde het ophou draai, want iemand is dood? Hierdie taak is nou myne, skryf 'n huldeblyk aan jou pa. Hoe doen ek dit? Waar begin ek? En hoe tik ek 'n sin klaar sonder om my trane weg te vee? Begin ek maar by die syfers, gebore op Caledon 6 Oktober 1940, het op die aarde geloop vir meer as 81 jaar, getroud gewees met sy ou nooi, 6 maande kort van 60 jaar lank, was 1,85 meter lank, maar as hy kwaad was, het hy 2 meter lank gelyk. Wat sy nommers nog? 4 kinders, 3 aangetroude kinders en 6 kleinkinders. Of ek praat van sy geaardheid. Was hy 'n liewe mens? Ek onthou dit so duidelik, soos gister vriende van my pa en ma uit die Transvaal, nou op Mpumalanga, het kom kuier by die paviljoen in die strand. Hulle seun wat lei aan sy cerebrale verlamming, het saamgekom, sy naam is Gerrie. Hy het in sy spesiale stoel gesit op die stoep. My pa het langs hom gestaan en uitgekyk oor die see en die strand.
Ek het skuins agter gesit en kyk hoe my pa met die wêreldse geduld en absolute kalmte vir Gerrie verduidelik het van die bote en skuite en vissermanne of is dit vistermanne, die see se getye, die snoek, die seevoëls, so kalm, rustig, liewend. Daar is simpel wat niemand seker sal onthou nie, het my siening van my pa heeltemal verander. Skielik het ek 'n sagge aarde, liefdevolle, geduldige man gesien, wat regtig omgee oor ander. Maar vraag vir enige iemand wat hom goed geken het. Oom Chris was maar 'n moeilike mens. Vele male, veral in die laaste jare, het hy by begrafnisse bygewoon. Na die tyd het hy altyd gesê, die huldeblyker was so reuskleurig en vlieën, dat hy partykeer gewonder het of hy op die regte begrafnis was. So kom ons sê nou ook maar, oom Chris, oom Stoffel, was partykeer ook maar 'n moeilike mens. Op 'n dag moes ek 'n bestelling by 'n elektriese winkel gaan optel. Ek stap in by die winkel en die assistent agter die toonbank vra of hy my kan help. Ja, ek kom 'n bestelling optel van meneer Groenewald. Hy wil 10 van iets hê. Ek dink dit was kweer tubing. Die assistent vra toe of ek seker is 10. Ek sê toe ja, hy sê toe ja, maar ek moet seker maak, want meneer Groenewald is 'n moeilike mens. Ek sê toe vir hom, ek weet, dis my pa, ware story. Maar 'n mens vra, waarom meer, maar as 'n mens nou vra, waarom was hy moeilik in sekere tye? Want hy wou gehad het, goed moes reg wees. Die ding moet werk. Hy moet reg werk. Jy moet verstaan, hy was elektriesien. Hy het gewerk net aan en af. Die lig brand of die lig brand nie. Jy doen het reg of jy mors het op. Ek sal nie jou woorde sê, ek sal nie die woorde sê wat hy sou gebruik het nie, want die brief word in die kerk gelees. Maar as 'n mens dit onthou, hy is een wat die ha-ha-ha geskryf het, sê ek wat lag nie. Maar ek lag saam met julle, lyk dit vir my lag nie. Maar as 'n mens dit onthou, en jy weet dat sy motiverings, hoop en drome altyd vir die beste van sy familie was, dan kan 'n mens verstaan waarom oom Groenie so beduiweld kon wees, partykeer. Miskien moet ek my pa beskryf deur sy bande met die mense rondom hom. Sy vrou, my ma, my hart breek. Ek kan nie hier oorskryf nie, 60 jaar, 60, hoe begin 'n mens om eers te probeer om 60 jaar se lief en leed, hartseer en gelukkige tye saam te vat in 'n paar woorde? Dit is onmoontlik. Ek dink aan die stories wat hulle vertel het van vroeë dae, toe hy en my ma nog gedate het saam byskoop toe, gekyk het in die Parow en wel een milkshake met 2 strootjies gedrink het. Die dae toe jy nog aangetrek het vir flieks en wanneer hulle gaan dans het. Ek dink aan die vakansies, wanneer daar by die familie gekuier word vanuit Swakopmund, deur tot die laaste jare nou in Verliers in die Vrystaat. Vra my mama, daar is 'n hele paar fotoalbums vol foto's van kuiertjies, saam met die broers en susters en niggies en neefs en ooms en tantes en skoolfamilie, altyd saam, hy en my ma. Op 'n dag, kan nie onthou wanneer nie, maar dit was nie lank terug nie, wag ek vir my pa en vir my ma om klaar aan te trek en sy en haar om haar grimering te doen. Ons was op pad na 'n ete of 'n samekoms op iets. Toe my ma klaar was, het sy vooruit geloop. My pa het na my gedraai en gesê, die ou dul kan nog grand lyk, nee. Op my laaste besoek het ons saam gaan vis en chips eet in die strand. Pragtige somersdag. En ons het onder die bome op 'n bankie gesit langs die Gordons Bay se see. Dit was so wonderlik om my ma en pa saam te sien sit op die bankie langs die see. En net te sien, saam wees, tevrede, in vrede, in liefde. Daar is kinders, daar is sy kinders. My oudste broer JC, my suster, sy is ouer, maar lyk jonger. So Rita, my ouer broer Hein, en dan ek. Dit is moeilik om te skryf oor die verhoudings wat my pa met elkeen gehad het. Maar ek weet dit, en ek leer dit verseker.
Hy wou die beste hê vir elkeen. En hy het hard gewerk om dit te probeer gee. Ja, partykeer kon hy nie verstaan waarom ons in 'n rigting invoeter as hy voor sy siel weet, gaan nie reg wees nie. Nee, hy het ons altyd lief gehad. Ek weet, my pa het elkeen van ons, J.C. Tjoreta Hein, opreg lief gehad. Nie een touching feeling manier nie, maar op sy manier. Ons is die biologiese kinders, maar as aangetroude kinders, Tinder, Liana en Karen was en is ook deel van die familie. Ek kan vandag nou nie eerlikwaar sê hoe my pa se verhouding met elkeen was nie, want dis mos maar 'n persoonlike ding. Wat ek wel kan sê, is dit, my pa het baie waarde gehyg aan hoe hard jy gewerk het, hoe jy omgee vir jou kinders, dis waar. En met die waarheid kan ek verseker sê dat my pa vir elkeen Tinder, Liana en Karen baie gerespekteer het vir die harde werk en die sorg wat hulle bring tot hulle onderskeie families. Want op die kleinkinders skryf hy die woord kleinkinders, maar daar is niks klein in die rolle wat die kleinkinders in my pa se lewe gespeel het. Die Skalk, Minka, Henrico, Amarie en Liebe. Dat Skalk en Henrico sulke uitstaande rugbyspelers is en so blink op skool, uitblink op skool, het my pa ongelooflik trots gemaak. En ek bedoel, wat oupa en ouma spog oor hulle kleinkinders nie, en het baie gehad om oor te spog. En Minka en Amarie hoef nie terug te staan vir hulle onderskeie broers nie, want, glo my, hulle oupa was net so trots op sy rabadoe klein meisiekinders. Ongelukkig het my pa nie veel tyd saam met Liebe kon spandeer nie, maar ek weet dat die band tussen hulle sterk sou gewees het, want beide Liebe en haar oupa het gawe, uitgaande, liefdevolle persoonlikhede. My pa kon jy nie weghou van sy vriende nie. Ek onthou hoe hy jare terug gesê het dat vriende in die lewe baie belangrik is. Ek het hom altyd bewonder dat hy so vinnig en gemaklik kon vriende maak met enig iemand. Iets waarmee ek sukkel en ek iets waarna ek toe tot vandag streef om my pa in na te volg. Ek hoop dat die manne saam met wie pool gespeel het en die wille as elke middag nie sal ophou speel nie, maar sal aanhou. Ten minste sal iemand anders nou een kans kon kry om een slag een game of twee te wen. Hy manne lag allemaal, want Chris het aan mekaar gewen. Ek weet nie wat om verder te skryf nie. Ek wil ophou, want ek is moeg. Ek kan nie meer dink nie. Maar ek wil aanhou, want ek wil nie nou al tot ziens sê nie aan die ander kant. Aan die een kant voel het asof dit die laaste ding is wat ek vir hom gaan doen. So dit moet goed wees. Dit moet beter as goed wees. Ek wil hê, hy moet in die hemel breek oor die skrywe. Ek dink dit is die grootste invloed wat my pa, om Stoffel, ek en met die pa, opa, op my en ons gehad het, om harder en beter te werk, sodat ons hom kan trots maak. Soos hy altyd gesê het, do as I do, don't do as I do, do as I say. Daar is soveel goed wat ek nog wil sê. Die sê, tye, wat ons saam TV gekyk het, Noot vir Noot en André Rie, Sherse concerte, die lang boring rugby games wat so excited, hulle so excited geraak het saam met JC en Hein, dak afgeskree het en ma wat dan in die kombuis sê, sjoes, allemaal skree vir die lawaai. Dis tyd wat ons tye wat ons langs die braaivleisvuurtjie gesit het, wat tydje niks gesê nie, maar net gesit en kyk dat die choppie nie brand het. En dan kom die stories en gauw praat ons oor allerhande dinge. Wat sal ek die meeste onthou van hom? Vraag my oor 1 of 2. En op die oomblik, al wat ek kan dink aan, is dat ek nie net afskeid moet neem van hom, maar ook aan die toekoms saam met hom. Elke slag sien ek 'n interessante elektriese gadget of iets en wonder, wat sal my pa dink? Ek moet 'n foto neem. Ek sien 'n oulike dansvideo. Ek wonder of ek het vir my pa moet stuur. Nou nie meer nie. Afskeid is nie net afskeid van 'n persoon nie, maar afskeid van 'n toekoms van geleenthede. Dis so jammer, maar dis die lewe. Ek gaan nie baie pa sê nie, want ek is nog nie reg nie. En ek glo, hy is nog met ons, die Christus.
En dan het die familie ook gevra dat ek die bedanking sal voorhou vir hulle namens die familie, die Groenewald familie, vir die al die bystand en al die ondersteuning. In die eerste plek vir die Hemelse Vader, dat hy vir Chris vir ons vir so lank gespaar het. En dan aan al die vriende en kennisse wat hom inloer het vir elke boodskap en oproep van ondersteuning, blomme en eetgoed wat aangedra is. Daar was so baie. Ons sal jy allemaal by die name kan noem. Weet net, dit word opreg waardeer. Dankie dat jylle sulke goeie vriende was vir Chris. Speciale dank aan Elda Fourie vir haar hulp en bystand tydens Chris se afsterwe. Dit sal nooit vergeet word nie. So ook die hulp van die verpleegpersoneel van die sorgeenheid, want daar, wat daar was die aand. Dankie vir die nooddienste en die polisie, vir die bydrae wat hulle gelewer het. Baie dankie vir die kostere, Dirk Poel, die orliste, Glaudina Roo, vir die bydrae wat hulle gelewer het. En dan een speciale dank aan die vervuur en begrafenisdienste, Pieter en Abby, wat uit pad, die hulle pad het gegaan om dit vir ons as familie makkeliker te maak. Dankie vir julle raakvathande met die redings. Wat oprecht waardeer. Ek wil net vir al die kinders en kleinkinders baie, baie dankie sê vir hulle, julle ondersteuning en hulp met die tref van die redings. Speciale dank aan Jayce en Hein vir die aand met Chris' afsterwe wat by my geblei het, sê Alita. Rihanna, waar al die recht staan met kos en liefdevolle ondersteuning, nooit is iets vir jou te veel moeite nie. En jy is altyd bereid om te help. Dankie vir Turner, wat die geskroom het om dadelijk vir Soreta en Menke te stuur om my by te staan. Theo, wens ons nie, jy was hier nie. Naam ons ons allemaal, baie dankie vir jou huldeblyk aan pa. Jy het gedoen net soos jy kan. Sit jy vandag ver, weet net, ons mis jou baie. Indien daar iemand is wat onbewustelik oorgeslaan is, vra ons om verskoning. Weet net, niks het ongesiens voorbij gegaan. Namens die Groenewald, van wie die baie dankie. Voeg net die by, die COVID-redings is nog steeds so, dat daar geen verversings moontlik is nie. En dan gaan die reding ook nou tref, voor ons ons slot lied sing, en voordat ons die seën ontvang. Ons gaan die as vandag bere, ons gaan die reding so tref, dit lyk vir my, dit kan net die familie wees, die nabij familie is allemaal welkom, dit is maar klein daar. Ons gaan omstap naar die missie toe, en dan gaan ons die as in die nis bere. Ek het gedink, dit is nou tyd dat ons een gebed saam doen. Heer ons God, ons aanbid u, as die alomteenwoordige getrouwe verbondsgod, wat nooit die werk van die hande laat vaar nie, wat in elke omstandigheid volmaak by ons teenwoordig is. En besonder baie dankie dat u die dood doodgemaak het, deur u seun uit die dood op te wek, sodat ons vir ewig by u kan leef. Ons pleit, seën en versorg vir Aletta en familie, dat hartseer is oor die dood van Chris. Staan hulle by in die oomblikke van groot gemis en die verwerking van hulle droefheid. Maak vir Aletta en besonder baie rustig, dat u vir haar sal sorg, ook in haar alleenheid. Ons bid het in Jesus' naam. Amen. Op die program sal julle die oorwinningslied kry. Kom ons staan, dan sing ons dit, dan ontvang ons die seën, en dan neem ons die assies uit, ons gaan die familie geleentheid gee, dat hulle eerste saam met die kussie die kerk sal verlaat. Dan kan die res van iemand volg daarop. Die oorwinningslied. Almacht van die Heer, die allerhoogste waterliefde in sy koninkrykers heen. Hy geloof aan die einde, op die wolke kom hy weer, hy is
opgestane Here is met julle nou en vir altyd. Amen. Ek het jou net ook sê, dis die naaste familie, maar ons het, as ek uitgebeer, is al geleentheid vir die rest van die familie met die voertuig. Daar is een blommiekie, as jy net wil neersit, verbystap en neersit, so dat ons allemaal net ons laaste eer kan betoon. Ons gaan eerst die familie geleentheid gee, daarnaast ons naar die nissie te bedoel.